Goeiedag julle, weer eens uit jou vandag hierso. Kom ons praat so 'n bietjie met mekaar hier uit die woord van die Here oor Openbaring 2 vers 2 en 3. Die Here Jesus is aan die woord daar so en hy praat met die gemeente in Efese. Dit is die deel waar die briewe aan die gemeentes geskryf word. Maar hier spesifiek praat hy met die ouens in Efese. En hy noem hulle ywer in hulle werksaamhede. Hy praat hierso van 8 tekens, goeie tekens wat hulle het. Maar dan sê hy vir hulle, bekeer julle, anders kom ek na julle toe en sal ek julle lamp van sy plek af wegvat. Oor 1 teken kom die Here. Hy sê, bekeer julle, anders kom ek na julle toe en sal julle lamp van sy plek af wegvat. Wat was hierdie teken wat Jesus gesê het? Nou vriende, dit is waaroor ek wil vanmôre praat. Dit gaan oor die eerste liefde. Daardie liefde wat jy gehad het toe Jesus die dag ontmoet het. Die ywer wat jy gehad het vir hom. Jy sou alles gedoen om meer van hom te ken, meer tyd saam deur te bring, Bybelstudie ensovoorts, maar veral gebed. Hy noem hierdie teken, dan sê hy, ek het teen julle, julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. So kyk na my notas en dan sien ek, ons kyk vandag na vandag se kerk, die hedendagse kerk. En wat vind ons? Daar is ywer vir die waarheid, pragtig, wonderlik, dat die waarheid gepreek word. Daar is volgehoue en volhoudende arbeid in die kerk. Daar is baie programme, opbouende programme, maar die een ding waarin die Here die meeste waarde heg, ontbreek in baie kerke en in baie wedergebore kinders se lewens. En dit is die tere, vurige liefde vir Jesus self. Ek het al baie keer gesê, ons kan so besig raak met die werk van die Here, dat ons die Here van die werke afskeep. Dit is betekenisvol, dat ons hier in gedagte altyd hou, vriende, dat 'n kerk, 'n gemeente of 'n Christen, kan dalk 'n pragtige voorbeeld wees van goeie werk, maar tog ontbreek daar die tere liefde vir Jesus Christus. Dit ontbreek waar? By die stilte tyd. Daai one-on-one wat jy met die Here het. Daar wat jy tyd spandeer saam met hom in die oggende. Daar wat jy tyd spandeer saam met die aand. Ons raak so besig met die dinge van die Here. Maar ons is nie altyd so besig met die Here van die dinge nie. Vriende, daar moet 'n persoonlike, daaglikse gemeenskap met Jesus wees. Ons raak so baie besig met al die aktiwiteite. Ons word so maklik tevrede gestel. Ons is goeie Christene. Ons kyk na die geboue, ons kyk na die finansies, ons kyk na die gemeente self. Maar ons oë gaan af van Christus af. Is tog hy wat ons in staat stel om te doen wat ons moet doen. Ons moet hom nie afskeep nie. Ons moet vir Jesus lief hê. Ons moet altyd met hom gesels, ons moet in gemeenskap met hom lewe. As die Here praat oor, ek het teen julle, want julle my nie meer so lief het soos in die begin nie, dan moet ons daaraan dink, dat dit wat die Here oor praat is 'n liefdesverhouding met hom. Hy wil graag elke dag met ons praat. Ek het al vorige keer gesê, ek dink
dat die Here wag elke môre vir elke individuele persoon. En ek dink die Here is baie keer so teleurgesteld as hy sien, hy het wag gehou oor hulle in die nag. Hy het hulle liggame verkook, maar dan spring hulle in die oggend op sonder om 'n gebed te hê, sonder om Bybel te lees. Want die wêreld wag, my werk wag, my vriende wag, ek moet gaan geld maak, ek moet sorg vir my familie. Maar mense besef nie, hulle skeep die Here af en maak hom hartseer nie. Want dis hy wat hulle tot bemagtig, bekragtig, wat hulle insig en wysheid gee. Kan jy sien hoe maklik kan dit gebeur dat ons die Here afskeep? Jesus wag nie net vir jou Sondag in die kerk nie. Nee, hy is altyd met jou. Inteendeel, as jy gered is, dan woon hy in jou deur sy Gees. Dink oor hierdie dinge, vriende. Alles hang af van ons verhouding met die Here. Besef jy dat die Here Jesus het van die hemel afgekom, uit neergedaal. Hy is gebore hier op aarde as 'n kind, hy het groot geword, vir een rede, ja, om ons te red. Hy het vir ons gelei en het vir ons gesterwe, maar hy het gekom om ons liefde te wen. Sy liefde kan nie met tevrede gestel word met niks minder as ons allerbeste nie. Jesus wil ons eerste liefde wees. Ons moet hom ons eerste liefde maak. Dis vir Christus. Ja, vir die Here Jesus van alle belang, vriende. Maar dit behoort ook vir ons te wees. Ek, as 'n leraar, moet erken. Ek stem saam met Andrew Murray toe hy jare terug geskryf het. Hy het gesê, baie leraars bely en erken dat hulle gebedslewe gebrekkig is, juis omdat hulle so besig is met die mense van God en met God se dinge. En dat hulle met die tyd, soos hulle kennis opgebou het oor die woord, al minder tyd met die Here spandeer het. Daarom dink ek dit het ook so gebeur hierso in die tyd van die Efesiese kerk. Dit gaan ook so vandag, en wil die Here ons attent maak daarop, as hy vir ons sê, bekeer julle, anders kom ek na julle toe, en ek sal julle 'n lamp van sy staanplek af wegvat. Christus het ons lief, vriende. Hy wil in verhouding met ons staan. Hy wil elke dag saam met ons wees. Kom, ons draai terug nou. Kom, gee ons lewe opnuut aan hom. Ons vra vir 'n nuwe invulling van die Heilige Gees, 'n nuwe salwing, want die Heilige Gees sal ons elke dag attent maak, dat ons gaan stil staan by die Here. Ons moet elke dag die Here dien. Of ons nou in ons stilte tyd is by ons werk, by die kerk, of in ons daaglikse lewe. Die liefde van Jesus moet in alles wees. Maar begin jou dag reg, eindig jou dag reg. En onthou, deur die dag kan jy bid sonder ophou. God seën jou. Here Jesus, ons kom vanoggend, en ons sê dankie, Here, dat deur die lees van die woord, ons weer eens besef, dat ons, net soos die gemeente van Efese, skuldig is. Ons het ook ons eerste liefde vir U, Here, verloon. Ons is nie meer so lief soos hier tussen ons was nie. Ons mag met die mond dit sê, maar ons optredes is nie so nie. Ek self, Here, moet dit ook bely. Daarom kom vra ek, Here, bring herstel in elkeen van ons lewens. Trek ons weer nader na die deurbore sy, en dat ons U nabyheid elke dag, Here, kan voel, en dat ons kan besef, sonder U is ons niks nie. Ons wil net weer sê, Here, ons is jammer. Wees dan nou met ons verder. Ons vra ons in U naam met danksegging. Amen.